31 vers 15 en 16 staan daar. Maar ek vertrou u, Here. Ek sê, u is my God. My tye is in u hand. Ek het nogal spesifiek, toe ek hierdie een gedeelte lees, gedink aan my eie hande, my menslike klein, eenvoudige handjies, wat geneig is om te dink dat dit alles kan doen. En so het ek net weer besef dat dit hang absoluut af in wie se hande jy iets plaas, wat die waarde daarvan is, wat die moontlikhede is. As ons byvoorbeeld dink aan 'n golfbal en ons dink aan 'n golfstok, is dit beslis baie meer werd in Tiger Woods se hande as in my hande. As ek dink aan 'n tennisbal en 'n tennisraket, is dit beslis soveel meer werd in Nadal se hande as in my hande. Ek dink aan 'n rugbybal en natuurlik is dit baie meer werd in 'n springbokspeler se hand as in my hand. En so het my net laat besef dat ek en jy is maar net 'n mens. Ons is mense, ons is afhanklik van God. Nou dink vir 'n oomblik, hoe anders sal jou probleme en jou uitdagings wees as jy dit oorplaas in God se hande? As jy ophou dink dat jy self die oplossings moet vind vir alles. As jy begin deur jou vrae, die goed waaroor jy onseker is, die dinge waarvoor jy dalk nie noodwendig na 'n spesifieke rigting gevind het in jou lewe nie, as jy daardie goed oorplaas in God se hande, dink watter tipe rigting gaan jy verkry. As jy dink aan jou passie, jou drome, jou doelwitte, jou geliefdes, die mense waarvoor jy omgee, die positiewe dinge in jou lewe, die dinge waarvoor jy hoop, en wens en hart waarvoor jy hard werk. Dink net hoe anders te sal daardie dinge uitkom as jy dit oorplaas in God se hande. Want jy sien, ek en jy is nie gemaak om self al hierdie dinge op ons eie te hanteer nie. Die oomblik wanneer ons kan leer om oor te gee, ons beste te doen en toe te laat dat God die res doen, dan gebeur daar iets. Daar's 'n skuif en daar gebeur iets van 'n positiewe wisselwerking in jou lewe waar jy 'n kans gee vir God om absoluut homself te openbaar. Waar jy ook 'n bietjie van die druk van jou skouers afhaal. Want glo my, ek en jy kan dit nie alles op ons eie doen nie. En so het ek weer opnuut in hierdie week wat nou verby is, besef dat God is so teenwoordig in ons lewens. Hy is aktief betrokke in die detail van jou bestaan. En hy is daar vir jou. Ons dink baie keer God is groot, God is besig om God te wees. So wat gaan hy eintlik omgee oor my en jou bekommernisse of drome of die goed waar ons wonder? Maar natuurlik is God so betrokke en so bewus van alles wat in jou gedagtes aangaan. En so moet jy opnuut hierdie definitiewe besluit neem om alles wat jy oor wonder, alles waarvoor jy hoop, alles waarvoor jy opgewonde is en waarvoor jy miskien vrese het, dit waar jy bekommerd is, plaas dit net weer in God se hande. Begin deur stil te word en by sy voete te gaan sit en te wag op sy antwoord. En hy sal die antwoord vir jou gee. Jy sal duidelikheid kry. Daar sal vir jou 'n deurbraak wees, maar jy moet dit gee vir God. Jy moet dit in sy bekwame hande plaas, sy almagtige hande. En mag dit net weer vir jou hoop en moed en inspirasie gee vir die nuwe week. So begin sommer vandag en gee dit vir God.